Boys, finally het die toppie een raak geslaan. Sy weight het eers afgebreek en toe ja, finally het hy 'n vissie. As hy spoel los as hy 'n baber. Wel, maak nie saak nie. Maak nie saak nie. Vis is 'n vis. Baber, ja. Ja. Kom aan, toppie. Wel, pa het hom hierdie keer 'n paar van ore aangesit. Ja, nee, ek het hom gesê, ek het begin visvang nog voor hy gebore is. Maar ja. Breinbroodjie sonder 'n gewiggie. Net die hoekie. Kan jy nou net jou mond oopmaak vir my asseblief? O, bietjie. O, bietjie broer. Hou net bietjie Ah, vas. As ons Maar as daai nie is, moet die groter een nie om hier rond te wees, pa. Ja. Ek dink net pa het nou so 13 kg enetjie opgetel net op die broodjie. Man, dit kan nogal gewerk het, hoor. Nee? Ja, Nee, hy is nie losgekom het nie, hoor. Het ek pa help dan. ja, jy kan dalk Het iemand nog tyd aan? Tommy, 16:30. Nou kom hy. Is dit op hier? Lekker babertjie. Wel, is die eerste vis vir die dag, so. So wel dan, pa. 300 gram. So 300 gram. Lekker, pa. Ja, sy. Tjoe, pa, vat Daar gaan hy. Hallo, is dag 2. Ons is nou 'n bietjie op 'n nuwe spot. Gister het my pa gewen. Het een baber gevang. Ons het gesit tot laat, ek het tot 6:30. Dit was donker. En ja, het ons niks meer gekry nie. Klomp buite gekry, maar ek dink ons het klein geelvisies. Vis het nie regtig gebyt nie. En maar hier sit ons op so jetty klip ding. Ek sit daar op die punt, daar is die toppie. So ja, kyk as ek miskien 'n klein visie kry. Die baberstok is hier, miskien maak ek 'n baber en kyk. Die weer is 'n bietjie koffie, maar as julle kan hoor, die wind waai verskriklik hard. Maar ons gaan maar aanvat. En vis ons boys. Daar gaan die weer. Gelukkig het die wind dit weggevat. Ons het so 'n paar druppels gekry. Maar dan nie iets ernstig nie. So ja, daar's moeder alweer. Steek ek gwaai alweer op. Hey. Maak die longe klaar. Maar anyway, laat ons stokke inkry en hopelik vang ons ietsie. Let's go. Hey boys, kyk hierdie. Kyk hier, ek weet nie of julle kan sien nie. Die stomme. Kyk daar. Ja. Ons het net hier onder gekom, boys. Ons sien wat maak hy as hy verby is. Is rustig, spies ons. As ons aangaan, sal ek alles een vir een bakkie toe vat. Vir ons is dit maar 'n day. Ons het net hier bo gekom. Kyk al. Dis my roer hoor. Ja, Ons is net betyds hier bo gewees. ja. Yes. Yes, maar jy maak 'n hele brug toe, hè. Ah, Alright. Sodra ons 'n update het, gaan julle laat weet wat aangaan. Lekker, boys. Die inspanning wat Daar sê manne. Is oor vir nou. Soos julle kan sien, daar gat hy. So kom ons probeer maar weer. Hy nou bietjie beter weer. Miskien het daai bietjie weer gemaak dat die visse byt. Maar ja. Daar is die toppie alweer. Ons gaan maar weer lyne ingooi. En hopelik vang ons 'n paar vetties. Hopelik. Ek hoop regtig die bietjie weer wat hy nou gedoen het, wat whatever hy gemaak het, en dis soos julle gesien het, hy het gewaai. Hoop ietsie gebeur, maar kom ons kry die lyne in en dan ek gaan vir julle wys wat ek gebruik en dan hopelik vang ons 'n visie. Maar sê. As ouens, my stokke is reg, kom ek wys julle gou wat ek gaan doen. En hopelik vang ons 'n visie. Right. Hier op my linkerkant se stok het ek 'n Pac-Man wat 'n pineapple mix is en dan Stinger wat 'n clover is. My twee boonste floats is twee clover floaties en dan my twee onderstes is Avalanche wat 'n almond is. Daar is hulle. Daar is die combo, soos julle kan sien daar. Avalanche, Stinger, Pac-Man en Stinger. En dan my regterkantste stok is 'n torpedo float anise mix en die bottom ene is 'n strawberry mix wat sy naam is Dozer en dan met 'n summer punch op die bol wat 'n fruity mix is en dan Chucky wat 'n cinnamon mix is. En dan daar is die kombinasies. So ja. Kom ons kry hierdie stokke in en dan hopelik kry ons 'n visie. Daar's hy. En hopelik kry ek 'n muddy vir 'n barberasie. Lekker. Let's go. Well done, Toppie. Jy sien, ek moes lankal begin praat het. Waar is die skep net? Hoe is hy? Jy sien, ek moes lankal begin praat het. Sien, pa? Nee, met my kaal olie. Ja, wel. Nee, ek sal my hemp aantrek. Ek wil nou nie so op jou video moet. Ja, vir nou. Kyk my. Nee man, hy is hier. Wat dan, Toppie? Waar voel dit my soos baber? O, hey, is 'n geelvisie. Is 'n mooi geelvisie dit. Pas op vir daai takke, pas op vir daai takke. Jee. Well, jessie, dad, dis mooi. Dis soos die size wat ek wil hê dad moet op die vlieg vang. Dis presies soos die size wat ons op die vlieg vang. Nee, well done. Sien, die mieliebom werk. Sien, pa. My stroppe werk, sien, pa. Nee. Amper ek val. Jog, maar is regtig 'n mooi visie, hè? Jog, maar hierdie twee lyne gaan half kruis. Haai, nee, kyk daar. Hulle lyk so, maar hulle kan nie. Anyway, Okay, so well done, dude. Dankie. Ek het seker nou nie nodig om iets te sê omtrent die konsternasie nie. Maar wat het dit opgehaal? Ek het twee garlic floaties met 'n eie dip. Joh. Kyk, hy is nie losgekom nie. Ja, dat hier die neersit. So wat ek hom maar neersit, hy Ja, sal dit kom vas as hy net so. Ja, nee, ek hoor. As hy. Kan net so neersit. Wys maar vir hulle daar, Toppie. Ja, is 'n mooi geelvis, Toppie. Is mooi. Daar sy. Lekker, die eerste ene. Wat ek het maar gesê, na hierdie reën. Daar sy. Dankie, seun. Ja, sharp my Toppie. Ja, ons sit hom terug en wag vir 'n volgende een. Daar gaan hy. Dankie, ou grootte, maar hy's met 'n spoed. Sharp, Toppie. Dankie. Vat hy. As hy ouens, kom ons kry nog een. Ek dink daai reën het darm bietjie goed gedoen. As hy, kom ons kry nog een. Vat hy. Daai vis. Manne, my pa sê ek kan nou nie eintlik dit vir julle wys nie, maar ek gaan, want ek het nie gemis nie. As julle net wil stil hê. Check hierdie gappie. Maar ek het hom en hy het die boonste float gevat. Wat 'n stinger was. Sien? Hy het gebyt. Ek het nie gemis nie. So ja. Kom ons kry hom terug. Daarom het ek nie gemis nie. Dis die belangrikste. Dankie, ou visie. Daarom het ek nie gemis nie. En daar gaan hy. Lekker. Wat is boys, wel? Kom ons kry hom terug en vang ons nog een. Ag sy manne, al buite weer, kom ons maak vas en kyk. Ah, is hy. Ek voel hom, hy's daar. Is 'n vis, ja. Ja, is 'n vis. Lyk soos 'n groot bek geelvis wat dood is. Hierdie is alweer kleintjie, maar is fyn. Is 'n bietjie groot, is 'n bietjie beter, ja. Is 'n bietjie groter, maar. Ja, hy is 'n groot geelvis wat dood is. Jy kan sommer sy dorsalvin sien, is groot. Daai is 'n mooi, o, is 'n karp. Nee, hier is karp. Nee man, nee, is nie 'n karp nie. So hy het nou net weird gedryf. Gaan nou kyk. Ja, waar is julle? Op daai stinger, weer op die stinger. So ja. Hang jou visie. Josso. Gaan hy. Nou kyk wat se vis is dit. Is, maar dis 'n mooi vis daai. Net kyk wat dit is. Ek weet nie of ek al gaan uitkom nie. Ja, is 'n muddy. Yes, maar dis 'n massive muddy, Dad. Check al. Check hierdie ding, Dad. Yes, dis 'n massive muddy. Daai ding is maklik oor die 2 kilos. Ja. Maar dit kan spawn ook wees wat dit doen. Of 'n barber wat hom gebyt het en hom toe gaan hy dood. Yes, massive muddy, massive. Maar hy is al bietjie vrot, hy is al 'n paar dae oud. Maar ja, ons kry die stok terug en vang ons nog een, ouens. Alright boys, dan maak ek vas. Dan sit hy weer. Op die regterkant steen, ek weet nie op wat sy hoek het hy gebyt nie, maar ons sal nou kyk. En dit is die onderste hoek. Onderste hoek was ja, strawberry. Nou, hy is op die strawberry gevat die keer. Bietjie groter as die ander enetjie. Pa sal nie glo nie, ewen hierdie visie. Is maar omslat op die vliegstok. Yes, my maat. Check al die wat se naam daar binne. Jee, lyk hy strawberry papa. Strawberry. Wat is julle? Nog 'n geletjie op daai strawberry. Ons kry hom terug. Vang ons nog een. Gaat hy. Sê, ons kry nog een. Ek dink hy het hom self, O, oh, hier's 'n beter een, Dad. ek dink hy het hom self gevang. Ja, nee, hy het met daai trek maar het hy. Ja, hier's 'n beter enetjie. Ek kan hom sommer voel. Jo. Okay, ja, ek dink hy is hom, ek gaan nie sê hy is nie, maar ek is nie seker nie, Dad. Dis hoekom ek hier gaan my onion ook. Hier gaan my onion ook. Jo, check hardloop hy. Okay. Ja, pak hom vas man. Waar is hy nou? Maak vas, daar gaan hy, hy is nog steeds daar, maak vas. Check al, laat my onion nog gehardloop. Ag nee, Dad. Sorry. Ja, ek ken nie hierdie goed nie hoor. Okay, ek sien ek het Dad se lyn. Sorry. Ja. Hy het my hoek afgebreek. Nee. Hy het. Al twee hoekies is daar. O, is altyd daar. Ja, pas is 'n klein bietjie groter, maar hier is baie beter. Klein bietjie groter. Dad, help my net gou vinnig hierso. Nee, met die net, laat ek net Dad se lyn kan loskry. Pa net vir my so vashou. Net hierdie kant onder deurkom. Kan ek hom losmaak? Okay. Hom wil nou net hier Okay, maar agter. dis los nou. Ja. Ek gaan net op die troon. O, oh, is hy los? Ja. Okay. Ekskuus, Dad. Ek het getry om hom so te hou dat hy nie Dad se lyn haak nie. Hy is 'n bietjie groter dan. Ja, is 'n bietjie beter. Bietjie beter, maar. Net hierso so sit, dan kan ek vir julle gou wys. Ek het nou nie eens gesien op wat sien het hy gebyt nie, julle, want alles het nou bietjie getangle en toe skree daai stokkie agter my ook. Dat hy nou nie val nie. Ja, ek gaan kyk of ek hom kan afneem so. Ah, ek gaan jou nou laat gaan. Ek weet nie of julle kan sien daar nie, maar ja. Beter geel visie. Hierdie ding fight lekker op die vlieghengel, soos julle weet. Maar ja, ons laat hom gaan. Fight hy nog 'n dag. En daar jump hy sommer self terug. Daar gaan hy. Lekker, boys. Hier is maar daai net geloop dit. Ja. Jy het hom gehoor. En hy was nie sleg nie, maar ja. Ek het dit net Ja, ag, wel. Ons vang die volgende een. Ons ouens, kom ons kry daai stokke reg. En dan vis ons weer, maar ja. Slim Mercedes. Let's go. die rivier trek een bietjie terug. Hy is daar. Is dit hy? Hy is net baie klein, Dad. Hy is net soos baie klein. Hy hang daar agter in die bol vas. Dad gaan nou sien. Soos baie klein. Nou al jy kan maar so amper in die helfte sny. So ja, ouens. Hier kom my bol weer terug. Dis hoe vinnig hulle byt partykeer. Ah, so. Geel visie. Zet hom. En kom ons kry hom terug en dan vang ons nog enetjie. Nou sê. Ons sê, manne, ek het weer byt gekry, maar ek het amper gekap. Daai visie, nou man, het nie gemaak nie, soos julle weet. Dus as jy wil baber vang, moet jy dit maar sacrifice. So ons het daai visie hier op. Hou vir ons duim vas. Laat ons 'n oordentlike snorrie haak. Laat ons maar probeer. Kom ons kry hierdie een, want ek sien hy gaan met hom links en regs. Ek dink ek het gemis, julle. Ja, ek het gemis. Is okay. Nee, ek het nie. Hey, slammer mis nie, boys. Nee, hier mis ons nie. Ek het gedink ek het gemis. Maar ek het hom. Lekker, man. Hy het op die boonste hoek gevat, as ek reg is. Ja, boonste hoek. Boonste hoek was. Nee, hy het op die almond floutie gevat. Hierdie keer het hy nie alweer, wat het hy nog gevat nie? Strawberry nie. So ja, ons kry hom terug, vang ons nog een. Daar vat hy. Hier is 'n beter vis. Hier is 'n beter vis, Toppie. Pak hom sommer vol, né? Ja, hy voel beter. Wat gewag? Hier is maar het geloop, né? Ja. Wat gewag vol. Hier is 'n baie beter vis, Toppie. Pas op net vir hierdie, kom hierdie kant toe, Dad. Ek is net bang, ek sien hier's baie stompe. As hy gaan in 'n stomp gaan hy hak en dan gaan hy 'n pamp verloor. Maar ek probeer hom ons nou terugbring hier. Dis hoekom ek sê kom meer die kant toe, Dad. Dan fight ons hom eerder hierdie kant uit. Ek sal hier op die klippie wees, want my stok is nie nou in nie. Gaan my bes probeer, moeder. Maar ek kan sien maar sien op die punt dat is 'n bietjie 'n beter vis, Dad. As hy wil gaan, kan hy gaan. Die spoelietjie. Ek weet bang hy draai om en ons weet nou nie hoe regtig hoe groot hy is nie, nee. Ja, hy is so, ek dink 3 kilos tussen die oë. Tussen die oë, 3 kilos tussen die oë. Nee, dan is dit alright. En nie kilogram nie, kilometer. Ooh, dis 'n baie beter geelvis, Dad. Ja. Joh, dis regtig 'n groter. Joh, dis 'n mooie. Dis genuine 'n mooie. Joh! Yeah, Dad. Daai is dis mooi. Nou ek het twee van hulle omtrent so gevang op die vlieg. Nee? Ek het twee van hulle gevlieg. Jessie. Okay, Dad, laat ek hom net uithaal dat hy nie seer kry nie. Want hy het, joh, maar wat is hierso? Bietjie harder fight. As hier in 'n stroom was, was hy uit. Ouens, check, ek weet nie of julle kan sien. Ek gaan net bietjie meer rek. So daar kan sien wat so aan die kant. Hier is daai so skinhoek daar, check al. Daai so skinhoek, watch hom. Ja, as jy nou kyk. Daai so skinhoek, watch hom. Ja. Hier is in die rivier is hy af. Ek beloof, maar met die tension. Jessie moet jy maar so mooi, hè. Daai is 'n mooi vis. Nou ek het twee, drie van hulle so gefish met die groot lippe. Dad, kom ons gaan nou na die sagte sand toe, dan kan ons 'n mooi foto vat. Nee, moet hom nie so gryp nie, Dad. Vat hom maar soos 'n wat se naam onder, soos die Kaaps. Jessie moet jy maar so mooi, hè. Dis 'n baie mooi vis. Yes, Dad. Well done. Well done. Dis 'n beautiful vis. Sit net op Dad se hurke. Wag, kom ons maak so. Want hy gaan baie Hy het bietjie seer. Ja, maar dit is gekry spawn. iewers. Dit is spawn, Dad. Ja, wat is in sy mond? Try so op Dad se hurke sit net vir 'n paar sekondes. Is wat ja. Wat is in sy mond, julle? Draai hom so kant toe, Dad. Jessie is 'n mooie boetie. So is dit ster. Jessie is mooi. Yes, well done, Dad. Well done. Thanks. Well done. Nou ja. Hou so vas, ek wil onder water. Ek weet nie hoe vinnig gaan hy wegspring nie, maar ek wil kyk of ek hom nie onder die water kan kry nie. Ek sommer kyk. Daar sê dankie, mater. Daar gaan. Hier kom hy na my toe. Maar dit was nou Ja, yes, well done. nou mooi. Well done, Toppie. Hy is 'n mooi vis. Yes. Let's go, boys. Nou voel Nee, hy nee. al sommer weer beter, né? Wat, kom ons vang nog een. Die ding het geskree en gehardloop en nou is hy af en ek het hom gemis soos 'n vis. Ja, take 3. Sorry vir daai. Dis 'n blapsie. Okay. Weer eens was die GoPro nie aan nie. Gees, maar het loop, boys. Hier het geloop, hè, Dad? Ja, koppie. Hey, val ek in? Ah, is 'n beter een. Hier gaan die een van my ook, Dad. Check, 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 boys, daar gaan hy. O, oh, is 'n baie beter geelvis. Wat, waar gaan hy? O, oh, nee, toe maar hierdie een het hom gehak. Ai, ai, ai. Nee. Dit gryp eens my daar. Gaan net kyk om hierdie gou los te maak. Okay, control hom net vir my bietjie, oh, of was dit? Die boonste. Die onderste hoekie. Dit was die baberlyn nou. Ja, maar as hierdie takke en goed, dan gaan we nou losmaak. Hey, thanks, Dad. Dat kan daai ene opgetrof my net. O. Hier, ja, hier is 'n baie mooi geeletjie. En nou ek gaan die Okay, sit hom maar op. Ons, thanks, Dad. Gryp gou so, dan kan pa net vir my hierdie enetjie afneem. Ek kan sommer hier op die screen kyk. Hy wys hom hier op die screen. En wat doen ek? Nee, net my vis afneem. Hier is 'n baie beter. Hier is my beste een sover op die pad gooi. Ja, dis spawn nog, kyk al. Ja. Maar sê. Ja, ouens. Baie beter geeletjie. Baie mooi geel. Dis dieselfde size wat ons daar vang daar bo in die rivier in die rapid. Maar ja, as hy is, kom ons kry hom terug, vang ons nog een. Daar's hy. Nee, daar gaan hy. Daarom is seer gekry nie. Pak hom net daar bo druk. Alright, manne. Dis ook 'n einde van ons vir die video vandag. Ek weet nie of julle dit gaan sien nie, maar hoe mooi is die reënboog daai kant. Die wind het weer bietjie opgesteek, maar hy raak net bietjie koud. Hy het so steekie aan hom. Maar well done met die toppie se mooi geelvis. Well done, Toppie. Well done met sy. Ek het ook daarom 'n mooitjie gekry, nog so 2, 3 rand gekry wat ek verloor het. Maar Maar ja, stok is in, maar seker nog so 3-4 minute sit. As daar iets is, sal ek dit vir julle opsit na die einde van die video. Maar as daar nie is nie, is 'n lekker 2 dae sessie. Eerste dag was nie so great nie, maar die tweede dag het darem beter afgekom. Na die reën toe die visse 'n bietjie lewendig geraak. Maar ja, die beste wat vir my gewerk het, was daai regterkant se stok. Was daai fruity mix, daai summer punch en die strawberry mix. Dis maar wat die beste uitgekom het, want die meeste visse het op die strawberry. Ek het twee visse op die almond gekry, meeste visse op die strawberry gekry. So maar ja, maar anders was dit 'n lekker dag, 2 dae sessie. En ja, op die einde van die dag geniet ons dit al. Het ons ook nou nie miskien baie vis gevang nie. Maar mense is by die water, jy geniet dit. Jy's nie by die huis nie, jy's in die natuur. En wat 'n mooi plek dis. As ek naby hier gebly het, sou ek baie hier kom vis het. Genuine. Die karps is skaars. Ek weet net nie waar is die karps nie. Ek was al op vyf plekke op die rivier waar ek gepap gooi het. Verskillende plekke. Dieselfde rivier, maar verskillende plekke, nog steeds nie 'n karp nie. Ek weet net nie waar is die karps nie. Ek het al mielies gegooi, floaties, deegie. Nee, ek weet nie waar is die karps nie, maar anyway. Dankie vir al die liefde en support, ouens, op die kanaal. Kom aan, ouens, ek weet nie op hoeveel is ek nou nie. Ek het nog nie gekyk vandag nie, maar ek weet die laaste was ek op 980 subscribers. Kom aan, boys. Dis 20 ouens wat net moet subscribe. 20 ouens, vrouens of honde, katte, beeste, perde, ek weet nie, olifant, giraf, paddas, aardwurms. Iemand subscribe. Maar kom aan, ouens, ek weet ons kan dit doen met julle ouens se help, met julle ouens kan ons dit possible maak. En asseblief, ouens, as jy Blitz merch soek, gaan check op my TikTok channel. Die konteks is daar en kry vir julle merch. Asseblief. Sprei die merch al buite. Maar ja, tot 'n volgende keer. Miskien gaan ek nog, ek's nog hier so tot die 8ste toe. So miskien gaan ons môre of oormôre weer 'n bietjie vis. Maar as ons daar is, dan weet ons vir julle. Dankie vir al die liefde en support, ouens. Moenie vergeet om te like, te subscribe en te comment nie. En vertel julle chommies ook. Tot die volgende een. Dis Eben van EA Blitz Angling. En let's vang vetties. Let's go.